Elkeen van ons het 'n storie. Die stories wat ons van onsself vir onsself vertel is ongelooflik kragtig. Inteendeel, ek wil amper so ver gaan as om te sê dat dit ons hele lewe bepaal en definieer. Die oë waarmee ek en jy na onsself kyk, beïnvloed die manier hoe ek en jy in die teenwoordigheid van die Here, maar ook in die teenwoordigheid van ander mense leef. En so was daar hierdie groepie jong mans wat agter Jesus aangegaan het in die eerste eeu. Hulle 3 jaar van hulle lewe gegee toe hy vir hulle by die see van Galilea geroep het om agter hom aan te gaan. Hulle was vissermanne van Galilea gewees. En aan die einde van hierdie 3 jaar pad wat hulle saam met Jesus geloop het, is hy gekruisig. En hy het die 3de dag weer opgestaan en hy het 'n hele klompie kere aan hulle verskyn, maar nog steeds het hulle nie heeltemal verstaan wat hulle roeping is nie, waar hulle inpas in hierdie storie waarvan hulle deel is nie. En daarom sien ons in Johannes 21 dat hulle terugkeer na hulle ou lewe toe. Hulle gaan terug na die see van Tiberias toe, wat eintlik maar dieselfde see is as die see van Galilea of dieselfde meer is. Dit is net 'n ander naam gegee ter ere aan die keiser, keiser Tiberias. Hulle keer terug na daardie see toe om eintlik hulle ou lewe te gaan opneem. Hulle gaan terug na die familiebesigheid toe. Hulle gaan terug na dit wat hulle by hulle paas geleer ken het. Hulle teruggegaan om vissermanne te wees. En in 'n sekere sin dink ek in hulle koppe was hulle nog steeds, ten spyte van hierdie 3 jaar pad wat hulle saam met Jesus geloop het, ten spyte van sy kruisiging wat hulle beleef het, ten spyte van sy opstanding en sy voortdurende teenwoordigheid wat hulle ervaar het, het hulle self nog steeds gesien as hierdie doodgewone vissermanne van Galilea. Jesus verskyn dan by hulle by die see van Tiberias of by die see van Galilea en hy verskyn aan hulle op 'n baie unieke tyd van die dag. Die tyd van die dag toe hulle uitgegaan het om te gaan visvang, baie vroeg in die oggend toe dit nog donker was. En ek dink nie dit is ironies of eintlik sommer maar net niks seggend dat Jesus juis aan hulle verskyn wanneer die aarde oorgaan van nag na dag, van donker na lig toe nie. Want in 'n sekere sin is dit nie net 'n nuwe dag daar vir die disippels op die waters van die see van Galilea nie. Dis eintlik 'n nuwe begin vir hulle. Jesus kom ontmoet hulle daar waar alles vir hom en vir hulle saam begin het. Daar waar hy hulle aanvanklik geroep het om agter hom aan te kom en sy disippels te wees. En hoekom ontmoet Jesus hulle juist daar in die donkerte, as het ware, daar waar die aarde oorgaan van donker na lig toe? Want die disippels is verward. Hulle weet nie wat om te maak met die voortdurende teenwoordigheid van die Here in hulle lewens nie. En daarom keer hulle nou maar terug na hulle ou vissersbestaan toe in Galilea. Maar Jesus probeer eintlik vir hulle weer te roep en weer vir hulle te sê dat hierdie pad nie die pad is vir hulle nie. Hulle is nie doodgewone vissers van Galilea nie. Hulle is veronderstel om vissers van mense te wees. Hy kom gee vir hulle 'n nuwe roeping waar hulle as het ware moet uitgaan in die wêreld en die evangelie moet gaan verkondig. Hy bring vir hulle nie net 'n nuwe fisiese lewe of 'n geestelike lewe nie, hy bring vir hulle ook 'n fisiese lewe, 'n nuwe lewe in navolging van hom. Dikwels is my en jou storie van onsself beperkend. Dikwels stap ons onaangeraak van die realiteit van Jesus se voortdurende teenwoordigheid in ons lewens. Mag ek en jy besef dat ons geroep is vir 'n nuwe storie en mag daardie storie deel word van ons ganse lewens. Hemelvader, dankie dat ons die voorreg kan hê om in u voetspore te kan loop. En Vader, dankie dat u ons nooit verlaat nie, dat u nooit klaar is met ons nie, maar dat u ons elke keer weer terugroep op die pad agter u aan. Vader, help ons en lei ons om ook vissers van mense te wees, om nuwe oë te hê, om na onsself en die wêreld rondom ons te kyk, sodat ons u lig sal skyn. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy 'n tyd geneem het om saam met my te kuier vandag. Ons kuier verseker gou weer.